Goeiemôre en welkom by Loftaal Internasionaal, die gemeente vir die gemeenskap. Kyker, dankie dat jy vanmôre by ons ingeskakel het. En vanmôre in die ateljee het ek 'n baie besondere, sterk vrou, Natalie Fourie. Goeiemôre Natalie. Môre. Natalie gaan vanmôre met ons gesels oor hoe sy deur 'n traumatiese tyd in haar lewe gekom het, waar sy gehoor het haar een dogter, Alec, op die dag van haar geboorte het 'n hartprobleem gehad en na 4 dae na geboorte is die operasie gedoen en in daai tyd hoe haar ander dogter gediagnoseer was met kanker. Nou Natalie, ek weet dis nie altyd maklik om oor sulke goed te praat nie en dankie dat jy vandag ingekom het om met ons te gesels oor dit. Ek wil 'n bietjie vra vir jou oor, vertel gou vir ons van die proses met jou dogtertjie wat gebore is en toe ewe skielik te hoor hulle het 'n hartprobleem en die operasie en vertel vir my daai proses en daarna toe jy sommer in daai tydperk uitgevind het jou ander dogtertjie is met kanker, hoe wat het jy gevoel? Hoe het jy om 2 traumatiese episodes in een te hanteer? Ja. Natasha, dit is baie moeilik. Met Alex, my tweede dogter, toe sy was alles was piekfyn, almal is excited, geboorte het fyn gegaan. Die pediater het ingekom en gesê jou dogter lyk awesome en sy is gesond en alles en ek is nou so opgewonde, ek is op die foon met my suster en die volgende oomblik hier staan die dokter weer voor my. En ek kry net hierdie snaakse gevoel en toe sê ek vir my suster ek sal jou nou terugbel en toe kyk die dokter vir my en haar woorde was dis wat sy vir my gesê het, there's something wrong with your child. Sjoe. En toe sê ek vir maar wat bedoel jy? Jy was nou net hierso, jy het gesê alles is fine. Sy sê nee, daar's iets fout met haar hart. Sy het klaar gemaak met haar, sy het na die huispak toe gegaan en iets het net vir haar gesê, gaan check net weer op hierdie kind. Toe gaan sy terug en toe sy inkom in die nursery in. Toe sien sy Alex huil en sy raak blou. En iewers skielik, sy het haar dadelik gevat na die neonatal toe, sy het haar medisyne gegee, alles gesien. Toe kom hulle na ons toe, klomp dokters en goed later, toe sê hulle nee, haar kleppie in haar hart, wat die suurstof na haar longe toe vat, het nie oopgemaak nie. So, ons was daai tyd in Panorama, toe sê hulle nee, ons moet nou Chris Barnard toe gaan. Gaan ons Chris Barnard toe, en op 4 dae oud het Dr. Susan Vosloo oop hart operasie gedoen op haar. Ja. En sy was omtrent vir 6 weke in die hospitaal. Die ergste ding was ek kon in daai tyd glad nie vashou nie. Ja. En haar sussie kon haar nie sien nie of enige ietsie. So na daai hele episode Alex was nou die dokters gesê hoorie sy lyk goed, alles lyk goed. Ons wil maar elke jaar nou moet opvolg en sien hoe sy gaan. En toe sy 6 maande oud is en ons dink nou, yes, okay, lewe kan nou weer aangaan. Ons is nou deur daai trauma, ons het dit jy weet deurgesien en alles. Toe die een dag ek het vir Emma gebad en ek het iets op haar bout gevoel. Toe vra ek vir haar, is dit seer? Was nogal so groot, so hard gevoel. Sê ek, is dit seer, het jy geval by die skool? Sê nee mamma, ek het nie geval nie. En ek los dit toe. Toe week later toe dink ek weer daaraan, sê laat ek nou net weer kyk. Kyk ek weer, nou is die ding selfs groter. Toe roep ek vir my man en hy het ook gesê nee maar iets is fout. Bel vir die dokter. Vroeg afspraak die volgende oggend. Hy het gesê hoor jy weet nie wat daar is. Ons het gedink miskien was dit haar heupe of haar pelvic been wat nou iets het verkeerd gegaan. En toe sê die dokter nee iets is daar maar hy weet nie wat nie. Stuur ons vir 'n sonar. Sonar sê nou daar is iets maar hulle weet nie wat nie. Stuur ons vir 'n MRI. En die MRI het gesê dis of 'n vascular lesion wat 'n klomp bloedvate vas in mekaar is of is kanker. Ja. En toe moes ons 'n spesialis sien. Hy het 'n biopsie gedoen en hy het net dit was 'n Vrydagmiddag en jy kry net daai oproep om te sê jammer maar jou kind het kanker. Sê gou vir my Natalie, hoe het julle die tweede keer nadat julle klaar met julle ander kind hierdie trauma is, hoe het julle die tweede keer hoe het jy die nuus hanteer? Wat het jy gedink? Wat het deur jou gedagtes gegaan? Die ding was, dit was erg. Ek sal daai dag nooit vergeet nie. Dit was soos ek sê, dit was 'n Vrydag. Ons het van die ek en my man van die huis af gewerk. Ons in die kantoor die dokter bel en hy het die oproep gevat. En ek sien net by sy gesig, hy dat soos 'n spierwit. En hy draai om vir my en hy sê dis kanker. En ek het letterlik, jy weet jy sien in
in die flieke as mense so na hulle knie val want hulle weet nie wat om te doen nie, letterlik ons het dit gedoen. Soos er net in een gestort en geval en gehuil en gesê dit kan nie wees nie. En jy kan nie verstaan hoekom nie en jy gaan na die dokters en hulle sê hulle vir jou ja maar lightning strikes. Toe sê my man nog ja maar dis nou die tweede keer. So dit is nie reg nie. En ja, dit was baie erg. Ons het nie geweet wat om te doen nie. En nou moet ons die familie vertel. En ons weet nog steeds nie wat aangaan nie. En ja, en ek dink die ergste ding was is daai eerste dag toe ons by die Rooikruis aankom. Ja. Toe het die realiteit ons geslat soos enige iets, want jy is niks berei jou voor vir daai eerste dag nie. Ek hoor jy het ook gesê daar was 'n tydperk wat sy skoon was. Ja. Van die kanker af. En hoe het julle toe weer uitgevind dat dit weer aggressief geraak het? Okay. Haar spesifieke tipe kanker is baie aggressief. Maar in kinders, soos hulle gesê, dit was 'n 80% kans van oorlewing. So dit was goeie persentasies om op te gaan. En sy was vir 'n jaar en 'n half op behandeling. Dit was chemo en radiasie en dit was baie erg. Sy het so baie gesuffer daardeur. Toe was sy skoon na 18 maande. En wat jy gedoen het, jy gaan in elk geval elke maand vir jou bloedtoets en jou alles. En elke 3 maande gaan jy vir 'n MRI om seker te maak. So ons het daai hele proses gedoen en dit was nou 20 maande later van bloedtoetse en MRI's en alles was skoon. Dit was net een dag. Ons stap in by die MRI en die professor, sy was daar daai dag en sy kyk na die prentjies vir die MRI en ek het net hierdie kyk in haar gesig gesien dat iets nie lekker is nie. En ek het opgekyk en vir haar gesê, "Wat sien jy?" En sy sê, "Ek kan nie vir jou sien nie." Ek sê, "Maar jy sien iets." En dis hoe hulle nou weer uitgevind het. Dus dit nog weer baie opsies en operasies en ja, die eerste keer het hulle nie geopereer nie, maar hierdie keer moes hulle want dit was nou groot. Ja. Sê gou my, hoe dit jou huishouding beïnvloed? Hoe dit die sussie beïnvloed? Hoe dit vir pa beïnvloed en jy weet jou daaglikse program? Ag, Natasha, alles het verander. Een oomblik dink jy weet jy het jou mylpunte in die lewe en jy wil dit en dit en dit doen en dit bereik en weg en op vakansie en iewers skielik druk iemand net daai mat heeltemal uit van jou. En die ding was dit was baie erg. Die een ding wat ek kan sê is ek en my man het 'n baie sterk verhouding en ons kommunikeer baie goed met mekaar en ons het geweet dit is nie een van ons se skuld wat enige van hierdie goed gebeur het nie. So ons gaan nie hier deurkom om mekaar te blameer nie. Ons moet by mekaar staan. En wat ons probeer doen, dit was nie altyd maklik nie. As die een sterk is die ander een is 'n afdag. So daar was tye waar ons albei afdag gehad het en dit was baie erg, maar meeste van die tyd was dit die een tel die ander een op. Met Alex toe haar sussie siek was in die vir my die meer hartseerste ding is dat Alex het nooit haar sussie geken gesond nie. Ja. Sy was 6 maande oud toe sy gediagnoseer was. En die ding is Emma was so Alex is nou 6 maande, sy is net 7 maande. Ons staan in die hospitaal. Ons weet nou sy het kanker. Ons gaan nou volgende week behandeling begin en ek is op die foon in die hospitaal en ek is besig om onderhoude te voer met 'n nanny. Om na my 6 maande kind te kyk want ek kan nie daar wees nie. Sure. So dit was erg en die ding is ek dink vir die eerste jaar of 2 van Alex se lewe ons was amper nie eens daar nie. En as ek dink aan goed wat Emma gedoen het op 2 jaar oud, ek kan dit duidelik onthou. Goed wat Alex gedoen het, ek kan regtig nie baie onthou nie. En die ding vir my wat die hardste is omdat ek nie daar was nie. Nie dat ek nie daar wou wees nie, maar dit was net die Jy was nie regtig toegelaat met omstandighede nie. Ja. Sê gou vir my vandat jy uitgevind het dat sy gediagnoseer is met kanker en totdat sy gesterf het. Hoe lank was dit gewees en hoe het julle dit hanteer? Dit was in totaal was dit 'n 5 jaar proses. Wow. Dit was baie moeilik. Een ding wat Emma vir ons geleer het en sy was so 'n spesiale kind is dat jy lewe vir vandag. Ja. So siek soos wat sy was, ons was omtrent 3 weke van elke maand in die hospitaal. So daai 1 week waar sy gesond was, dan sê sy, "Mommy, can we go out? Who can we go visit?" Ja. En sy wou net uitgaan. Sy wou net mense sien en met haar vriende wees en
as ons sê okay, ons gaan vanaand braai, dan sê sy ja, sy wil gaan braai. Sy is so siek, sy sit die hele tyd op die bank en haar maatjie sit langs so maar sy wil net uitgaan. En sy het vir ons geleer dat al gaan jy deur wat in jou lewe, jy vat daai klein oomblikies wat jy kan en jy maak die meeste daarvan uit. Ja, dit is baie, weet ek sê altyd baie keer uit negatiewe goed en wanneer lewe met 'n mens gebeur, daar's altyd 'n hoogtepunt en daar's altyd iets wat 'n mens uit dit uit kan leer. En ek glo regtig persoonlik self dat niks op aarde is geskape sonder 'n doel nie. En al was dit haar doel om vir julle te leer hoe om te leef. As ek vir jou kan vra, as 'n ma, hoe het dit jou en jou man se verhouding beïnvloed na die afsterwe van Emma? Ons verhouding self en ek is gelukkig daar. Dit het ons eintlik nader aan mekaar getrek. En die ding was dit het ons geloof totaal en al uit die bus uitgegooi. Ja. Want jy bedoel ons het so vasgestaan tot haar laaste asem wat sy gehaal het ons vasgeglo hier gaan 'n wonderwerk gebeur en sy gaan genees word en dit het nie gebeur nie. So dit was 'n groot skok. Ja. Dit is asof alles wat jy ooit in jou lewe geken het nou net niks is en weg is en alles en dit is nog steeds 'n proses, maar in die begin was dit 'n baie moeilike proses van mekaar probeer aanmoedig om te sê maar ons kan nie net ophou glo nie, ons kan nie net dit doen nie, maar daar was 'n lang tyd vir ons het. Ons was baie kwaad vir die Here en omdat ons nie verstaan nie en ons kan nie verstaan nie hoe gebeur sulke goed. I mean ons sy en vir my was dit nie net oor dat sy gesterwe is, maar dis omdat sy moes gelei het. Ja. Die sterwe is amper 'n verligting as iemand so ly, maar om daai lyding om te in jou kind se gesig te kyk terwyl hulle vir jou sê, wat het ek gedoen mamma? Hoekom is Jesus kwaad vir my? En jy kan niks vir hulle sê nie en jy sê net jy het niks gedoen, Jesus is nie kwaad vir jou nie. Hy's baie lief vir jou en hy probeer alles doen en ons is hierso vir jou en dit was hard as 'n ma om dit te sien, jy weet nie wat om te doen nie, jy weet nie wat om te sê nie, so jy hou net vas aan enige iets wat jy kan. Ja, weet jy, Natalie, ek sal graag wil weet is hoe affekteer dit wat deur julle gaan julle in julle vandag se lewe. Jy weet dit is 4 jaar later en ek persoonlik glo jy tyd genees, maar mens vergeet nooit. En wat ek vir jou wil vra is hoe hanteer julle dit vandag? Hoe hanteer Alec dit vandag om te weet jy wat, ek het nog 'n sussie gehad wat eintlik ouer as ek is en nou is ek die alleen kind. So as jy vir my net dit kan vertel en vir die kyker kan vertel. Ja. Weet jy, soos jy gesê het net as jy kom nooit daaroor. Die ding met tyd is jy vergeet nooit nie daai seer in jou ek wil nie sê jou hart nie, dis in jou siel. Ja. Dit bly seer. Die ding met tyd is dat die dae tussen waar jy regtig 'n slegte dag is raak, die periodes raak langer uitmekaar uit. En die ding is, ek dink een van die dinge wat jy goed leer as jy deur so traumatiese ervaring is hoe om te maak asof jy okay is. Soos ek altyd sê, jy het hierdie poker face aan. Ja. En die probleem met dit is dit een of ander tyd gaan daai gesig nie meer werk nie. En jy word net wakker op 'n dag en jy kan letterlik nie jou kop van daai kussing afhaal nie. En dis die dae waar jy besef maar ek moet nou my emosies bietjie ek moet voel. Ek moet herinner, ek moet onthou, ek moet nog goed kyk wat my gaan hartseer maak want om aan te gaan en dit is die ding om aan te gaan met die lewe. Jy probeer so baie daai gevoelens afdruk sodat jy kan aangaan. Want jy letterlik, daar's nie 'n sekonde in die dag wat ek nie oor Emma dink nie. Maar ek kan nie die hele tyd haar hier voor in my kop hê as ek moet funksioneer nie. Ja. So dis altyd in my hart, sy's altyd daar en die moeilikste ding is hoe om aan te gaan en mense dink ag dit het nou 4 jaar terug gebeur, jy kan maar aangaan, dis okay, jy kan nie aangaan nie. Mense verstaan nie goed soos die eerste dag van skool is aaklig. Want al hierdie kinders is daar en jy sien jou kind se maatjies wat daar was en hulle is almal opgewonde en hulle raak nou almal 13 of is 'n ander verjaarsdag en jy dink maar dit moes sy gewees het. En jy laai jou 2 kinders af by die skool en nou sit net 1 kind. Ek kan vir jou 'n voorbeeld gee, ons het baie gekamp. En alles wat ons het is in stelle van 4. Ja. En nou gaan kamp ons nog steeds. Maar nou sit nie meer 4 nie, dis 3 en elke keer as jy daai tent inpak en jy pak jou goed, dan sit dit agter in jou kop.
pak vir kamp raak in die emosionele ding. Maar nou sit van, okay, dis nie meer 4 mense nie, dis 3, hoe, en dan al daai emosies kom nou weer terug. So, dit is moeilik om aan te gaan, maar my ding is altyd, sy was so 'n kind wat, al so siek soos sy was, en jy het vir haar gevra, hoe gaan dit met jou? Sy was altyd okay. En sy het altyd vir ander mense probeer help. Sy het nie leukemie gehad nie, sy het 'n ander tipe kanker gehad, maar sy was die gesig van die Sunflower Fund. Sy het baie van hulle advertensies vir Bandana Day en goed gedoen, en sy het altyd gesê, dis haar manier van teruggee. Wow. En vir my was dit so inspirasie, wat deur haar leiding, het sy nog die kans gesien om vir ander mense te help. En dis hoekom ek nie vandag, sy is my sterkte. Ek kan nie vandag gaan agteroor sit en sê, maar ek gaan nou in 'n bondeltjie gaan insit en net weg hardloop van die wêreld af nie, want sy het vir my geleer, jy kan nog steeds iets doen, jy kan nog steeds lewe, en ek weet dat sy sou nie wou gehad het dat ons hier moet sit en niks doen nie. En vir Alex, sy self is 'n vegtertjie in haar eie reg. En ek en my man sê altyd, as dit nie vir Alex was nie, sou ons eintlik nie vandag hier gewees het nie. Ja. Want sy het vir ons die rede gegee hoekom ons moes aangaan. En as 'n familie, die een ding wat ons doen met mekaar, ons is altyd eerlik. Ja. As ek vandag sleg voel, dan sê ek selfs vir Alex, ek sê Alex, vandag voel mamma nie lekker nie. Mamma mis baie vir Emma. So as ek nou kwaad raak of ek lyk asof ek nie luister vir jou nie, dit is glad nie oor jou nie. Dit is oor my. En dan sal sy sit en my probeer troos. Jy weet, en ons het ons dae, maar ons hele journey wat ons nou deurgegaan het, is as ek vir enige iemand, wees net eerlik. Ja. Moenie vir jou kinders lieg nie, moenie vir mekaar lieg. As dit gaan seer wees, sê dit gaan seer wees. As dit gaan hartseer wees, sê dit gaan hartseer wees. Ek bedoel, ons het geweet, so week voor Emma gesterwe het, het die dokters nou vir ons gesê, hoorie, dit is nou nie meer lank nie. En ons het vir Alex gevat, en sy was toe 5 jaar oud. En ons moes vir haar gevat het, en huis toe gevat het, en gesê, haar sussie, een van die dae gaan sy nie meer daar wees nie. Dit was die moeilikste ding wat ek ooit moes gedoen het. Om vir 'n 5-jarige kind te verduidelik dat, sy het geweet haar sussie was siek, maar sy het nie verstaan wat die dood is nie. Ja. En vir haar te verduidelik dat nou gaan jou sussie nie meer hier wees nie. So ons moet nou elke oomblik wat ons kan, met ons nou probeer alles doen wat ons kan doen om by mekaar te wees en goed. En sy was die enigste kind wat hulle eintlik laat toelaat het in die hospitaal, sodat sy by haar sussie kon wees. Maar behalwe die laaste dag het Emma in 'n koma ingesit, en ons wou nie gehad het sy mis haar sussie so sê. En dit is moeilik, maar vandag, ons het nog ons dae. Wat ons doen is, ons praat baie oor Emma. Ons praat asof sy nog steeds daar is. Ons hou haar memory in ons lewe, hou ons groot daarso. Kersfeestyd, as ons nou die boom opsit, dan sal Alex altyd, en ons het so 'n tafeltjie met goed aan vir Emma. Alex sal altyd al Emma se haar Kersfeessokkies sal daar opgaan, en haar beertjies en haar goed, en as dit by Paasnaweek kom, sy sal iets vir Emma daar sit. So om haar nog deel van ons lewe te hê, is om daaroor te praat, en nie dat ander mense vir jou sê, jy moet nou net, dit is nou verby, jou kind is nou weg en jy moet aangaan. Dit sal nooit verby wees nie. Sy sal altyd my kind wees. Natuurlik, want sy sal altyd deel wees van julle lewe, Ja, al was dit ja. net vir 'n kort tydjie. Ja. Sê gou vir my hoe die familie die trauma om julle hanteer. En ek weet, soos wat jy gesê, Ja. daar is mense wat sê, luister, so dit het nou met jou gebeur, jammer nou daaroor, maar kom oor dit. Ja. Jy weet, gaan aan met jou lewe. Daar's niks wat jy daar kan doen nie. Ja. Hoe het julle sulke goed negatiewe Baie moeilik, Natasha. Die ding is, ek is 'n baie reguit mens. Ja. En vir my is dit altyd, as ek na 'n situasie kyk, is dit altyd, wat kan ek doen, wat kan ek nie doen nie. As ek nie iets kan doen daaroor nie, dan, dis nie dat dit my nie gaan pla nie, maar ek kan nie my alles daarin sit nie. Ek moet fokus op die goed wat ek kan doen. En die ding is, baie mense, dis hulle manier van iets deurkom. Is net om te sê, gaan net aan, dis okay, hou jouself besig by die werk, of kry vir jou iets om te doen, en jy sal vergeet, en dit gebeur nie. En hoe ons dit hanteer is, gewoonlik sal ons net vir mense sê. In die begin, met ons hele ervaring, toe sy eers siek geraak, en dan bietjie te backtrack. Dit was moeilik om te sê hoe jy voel. Ja. En want jy wil nie dat mense se gevoelens seermaak en alles. En deur ons hele ervaring het ons besluit, maar eintlik mense sê die onnoselste goed.
dit is regtig, jammer nou vir die woord, maar hulle regtig die goed wat hulle opdink in hulle koppe om te sê. En ek het baie keer vir mense omgedraai en gesê, het jou ma nooit vir jou gesê, as jy niks nice het om te sê, dan bly net liewer stil. Ja. Want regtig, hulle sal met goed kom en jy dink regtig, hoe kan jy dit sê? En ons het eintlik net geleer as mense nou vir ons goed sê, dan sal sê, hoorie, ek's jammer, maar jy's verkeerd. Ja. Dit is nie daaroor nie, dit gaan nie daaroor nie. Jy kan nie verwag ons gaan net vergeet en aangaan met ons lewe. Dit gaan altyd vir ons 'n weer wees. En dis die ding en ek dink net om vir die kykers ook te sê, moet nooit skuldig voel vir jou gevoelens nie. Ja. Daar is nie 'n resep wat sê jy moet vandag so voel en na soveel jaar so voel en soveel goed. Ek moet vir jou sê die tweede jaar was erger as die eerste jaar van haar afsterwe. En party dae is net erg, party dae is jy weer piekfyn en daar is nie 'n resep nie. Jy moet ek dink wees eerlik met jouself om te sê ek voel nou so. Want om dit uit te kry, om te sê dis hoe ek voel, dan kan jy sê okay, ek voel nou so, nou weet ek wat ek kan doen. Vandag miskien moet ek net by die huis bly en in die bed lê en movies kyk of lees of na foto's kyk van my kind. Of miskien moet ons uitgaan en iets doen waarvan ons hou as 'n familie. Ja. Maar om net moenie dat iemand vir jou sê jy kan nie so voel nie. Jy moet doen wat jy voel is reg in daai oomblik as jy so voel. Ja, en ek dink baie keer dan wil die mense, jy weet, dit is half om te treur is 'n sonde, maar mens moet tyd vat om te treur. Jy moet daaroor kom want dit is 'n proses wat ek dink die Here binne mense gesit het om te sê, weet jy wat, dit is okay. Ja. Dit is okay om te huil. Dit is okay om nie 'n goeie dag te hê. Dit is weet jy wat my een vriendin het vir my gesê, die ding wat ek en my man sterk maak, is dat ons treur saam. Ja. Ons huil saam, ons praat saam. Dis nie dat die een nou aangegaan het en die een sê en dit is as sy van 'n buitemens binne sien in ons verhouding. Sy het gesê dit is wat julle sterk maak. So met jy gee vir mekaar daai omgewing om te sê dis okay om vandag sleg te voel. En mekaar vas te hou en dan môre is dit okay dat my man sleg voel of my kind sleg voel en dis daai ding van mekaar te laat wees. Ja. Jy weet is ek dink dit is baie belangrik want baie huwelike val uit mekaar uit. Ja. As wanneer trauma na jou huis toe kom. Maar Natalie, baie dankie dat jy vandag by ons was en kyker, ek gaan vanmôre saam met jou bid en net vir ek weet nie waardeur jy gaan by die huis nie en ek weet nie ons weet nie wat se trauma jy het nie. Dalk het jy 'n kind verloor of iemand verloor aan die dood en dalk soos Natalie gesê het jy skuldgevoel, maar ek gaan vanmôre saam met jou bid en laat die Here jou die krag gee. Waar ook al jy gaan, dat jy weet hy is met jou. En daarom Vader, ons kom vanmôre na U toe. Ek bid sommer vir Natalie en haar gesin, Vader, en ek bid ook vir die kyker wat vanmôre ingeskakel het. Dalk nie hoop gehad het vir die dag nie en dalk deur dieselfde goed gaan as wat Natalie en haar gesin deurgegaan het. Here, ek bid, Vader, dat U hulle aanraak. U is die vertrooster. Op die ou end van die dag is ons hoop in U en ons oë is gefestig in U. Ons verstaan miskien nie altyd alles nie, maar dat ons weet dat ons is nie alleen nie. Dat U ons nooit sal begewe, nooit sal verlaat nie, maar U sal voor ons gaan ons pad gelyk maak. Ek bid Heilige Gees vanmôre dat U elke kyker se hart vul met U liefde, met U hoop, met U krag, want ons krag kom van bo af. Van U af wat die hemel en die aarde geskaap het. Dat elke kyker wat kyk en weet, as daar skuldgevoel is, vat dit weg. Laat hulle weet dat U is die een wat ons sal deurdra deur moeilike tye. Here, ek wil net sê seën elkeen wat inskakel, seën elke persoon, seën Natalie in haar huis, Vader. Waar hulle gaan, Here, dat hulle weet, hulle hoop en hulle vertroue is in U. In Jesus naam bid ek dit. Amen en amen. Kyker, dankie dat jy vanmôre by ons ingeskakel het. Weet Loftal is 'n kerk wat bid. Dankie vir elke gebedsversoek en elke terugvoering wat julle vir ons gee. En weet ook, as daar gebedsversoeke is, stuur asseblief jou inligting na ons toe hier op die skerm. En moenie vergeet om by ons in te skakel Sondagoggende om 10:30 en dan weer ons heruitsending Woensdagoggende om 10:30 nie. Tot 'n volgende keer.